van julle dan ook die Linden Hoërskool se koor. Ek het die voorreg gehad om hier langsaan in 'n lokaal te sit en te luister. Julle is regtig goed, maar julle het dit seker al gehoor, nee. En enige van julle wat hulle nog nie gehoor het nie, gaan vanmôre glo na die tyd met my saamstem dat hulle baie goed is. Ons het die gebruik in die gemeente om eers vir mekaar môre te sê. So kyk asseblief wie langs jou, saam met jou, julle mag maar vir mekaar waai en môre sê. Dit is lekker om mekaar te kan sien. Weet jy wat? Ons doen ook in die gemeente, neem ons baie erns van, ek sal net en weer, as ek terugkom in die preek daaraan aandag gee, maar ons neem die Bybel ernstig op. En in Romeine 12 staan, ons deel mekaar se vreugde en ons deel mekaar se smart. Duncan, wat ek vir baie jare ken, het baie slegte nuus gekry, 2 dae gelede as ek reg het, sy pa oorlede is. Daarom dink ek ook, ons dink aan jou in hierdie tyd, en dankie ook vir die boodskap wat jy uitstraal, saam met hierdie koor uiteindelik vanmôre, dat ons weet, dit is baie hartseer om 'n geliefde te verloor. Maar die dood het gelukkig nie die laaste sê nie. En daarom die oorwinning wat julle ook in ons sing vanmôre, die oorwinningslied aan die einde daar, daarom ook vir jou regtig baie krag en sterkte hoor. Ek wil 'n afkondiging of 2-3 net herhaal van ons gemeente, en dit is dat ons in die familiejaar, in 'n feesjaar in hierdie familiekerk dan hierdie jaar onsself bevind. Gemeente is 25 jaar oud, en rondom ons kinderbediening het ons op die 3 September is daar 'n geleentheid vir bring en braai en 'n bietjie saamkuier. Die lekker daarvan is dan ook dieselfde dag is daar 'n pizza en ons nooi die tieners en hoërskool leerlinge dan uit sodat hulle ook ons nuwe jeugdominee vir Jana Klut dan kan leer ken en beter kan leer ken. En 'n groot geleentheid daarmee ook 'n ouerskapkursus dan op Sondag die 4de September as die Here wil. Ons is al die hele jaar besig om fees te vier. Die Here is vir ons baie goed. Dis lekker om kerk te wees. Hierdie is nog dele dan daarvan. Soos dat ons nou ook, en ek kan dit nie glo, dat ons onsself ook in 'n hal bevind in die 8ste maand van hierdie jaar. Daar is ook dan, hierdie advertensie en die plakkaat is gemaak voor gister se fiasco. Gelukkig vind ons vreugde en baie ander dinge ook. En daarom is daar 'n braaidag vir die manne op die 24ste September. Ons kan nie die uitslag van die wedstryd waarborg nie. Ons kan wel die vreugde daarmee gepaard se gaande wanneer ons sal braai en kuier. Dit kan ons dan wel waarborg. En daarom dan ook teken dit asseblief aan 24 September. Ons gaan van 3:00 die middag af gaan ons dan saam kuier en braai. Daarmee ook een van die groot fondsinsamelingsgeleenthede van die gemeente is ons wynveiling. En dit sal as die Here wil die Vrydag die 11de September dan plaasvind, 11de November, ekskuus. Ons sal weer inligting ook vir die gemeente in hierdie verband deurstuur. Ek wil nou al sê, as daar ergens so 'n paar bottels wyn is wat in jou kan staan, kan jy dit maar vir ons skenk. Ons sal dit met graagte sal ons dit ontvang en dan ook aanwend in hierdie groot poging, wanneer ons dan ook op hierdie wyse dan sal kan feesvier. Ons is in die Here se teenwoordigheid. Ons tema vanmôre is volharding. En ek wil net sê, elkeen van julle weet natuurlik wat hier saam met my hier voor staan, dat dit onder andere die lese ook van Hoërskool Linden is om te volhard. En voordat dit selfs dat ek gehoor het dat die koor vanmôre hier kan gaan sing, was dit nou reeds, ek sal nou terugkom daarna om weer inligting daar rondom te gee, maar volharding is om aan te hou, om vol te hou, nie moeg te word, nie moedeloos te word. Kom ons sê vir die Here dankie wanneer ons 'n gebed ook saam stil voor hom. Ons goeie Here en Hemelse Vader, aan U al die dank, die lof en die eer vir ons saam wees vanmôre. Om te kan weet dat ons van die wêreld afgesonder is om in U goddelike teenwoordigheid te wees. U vereer ons met U teenwoordigheid hier. Here, ons weet baie goed dat dit nie beteken dat ons nou vir U vra om by ons aan te sluit omdat U nou ons eregas is nie. Nee, U is die gasheer en ons is die eregaste. Daarvan lees ons in Psalm 23. En as ons ook op hierdie wyse dan vanmôre saam is, dan wil ons saam met die psalmdigter van Psalm 19 bid en vra dat U verheerlik sal word deur wat hier dan ook gebeur. Dat al die lofgesange, ons gebede, ons saam wees, ja, vir U vreugde verskaf as ons dit so mag bid en vra. Dankie dat U vir ons 'n geleentheid soos hierdie gee en gun
En dat ons werklik weer kan vra, Here, dat U verheerlik sal word deur wat hier gebeur. Baie dankie dan ook vir Hoërskool Linde, wat vanmôre hier by ons optree met hulle koor en elkeen van hierdie jong mense, die gawes wat hulle het, saam met Duncan en Gert, dat ons wat hulle begelei, dat ons ook vanmôre aan die ontvangkant kan wees van die gawes wat U vir hulle gee. Seën vir hulle asseblief ook verder en dankie dat hulle vir ons 'n seën is, wanneer ons dan ook kan luister hoe U lof besing word, en ons dit ook almal saam kan doen. En al hierdie dinge bid ons in Jesus se naam van U. Amen. Geliefdes, ek groet julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, wat vir ons genade en vrede en vreugde in oorvloed skenk. Ons gaan, en dit gaan my baie lekker wees om saam in koor te sing, wanneer ons die lofliedere sing, julle hoef nie bekommerd nie, ek gaan nie sy lei. Kom ons staan as gemeente, kom ons almal dan saam, loof die Here. Elkeen van julle kan dan voor op die skerm saam met my sing, dan kan julle sien, julle hoef nie om te kyk nie. Kom ons sing 2 lofliedere tot eer van ons Here.
Changing me
Een van my absolute gunstelinge is die aandgesang. Ancient Words. Vir my nog altyd die blye boodskap, die ou tyding, wat ons ook in die Halleluja sing. Skitterend. Maar hierdie verwerking van Psalm 8. Tops. Ons is so bly, ons sien nog uit na die volgende 3. En julle gaan 4 en 5, as ek reg het. So, verskoon vanmôre, ek wil dadelik sê, verskoon my rug, maar ek gaan baie keer by julle toe omdraai. Sterkte vir julle hier op die koue vloer. Ons het in die gemeente, het ons daar agter is konversies as dit koud sou word. So, wonder of julle nie van hulle moet kry nie. Ek dink so asseblief, dankie. En Gert, gaan jy omgee om vir ons net so klein bietjie toer te maak, want hier is nogal 'n COVID wat inkom, maar ons het 'n kwaai offisier hier so rondom COVID wat sê ons moet op die lugsaal bly trek daarso. So julle ouens, baie dankie. Daar's ek wil net vir julle sê, ons gee konversies van die kussings nie. So julle moet asseblief nie, laat niemand kry asseblief, ek wil sê, ek dink julle moet op hulle sit tussen. Asseblief. Julle hoef nie te bekommer, ek gaan gereeld so in hierdie kerk. Dan sê ons wil ons gaste goed behandel, hulle gaan hierna gaan ons ook lekker gaan kuier. Ek wil vanmôre vir jou vra as jy Bybel hier het, om saam met my te blaai asseblief na Hebreërs 12. En so 'n stukkie agtergrond net dalk vanmôre, is baie lekker dat daar soveel besoekers ook is, maar in die gemeente is ons besig met 'n reeks oor dit gaan in die koninkryk van God. En onder andere het ons aan die een saak kon aandag gee, dit was dat Jesus 'n gelykenis vertel van 'n man wat sy lande so goed gedra het, en dan gaan hy en dan sê hy, wat sal ek doen? Dan sê hy, ek breek my skure af, ek bou groteres. En dan gaan myself sê, ek het goed gedoen, ek gaan myself so op die skouer klop. Dis iemand wat my geleer het om te sê, ons drink ons eie koelheid. Hy het sy eie koelheid gedrink. En dan as die mense sê, eintlik sê die mense, Jesus vertel dit, maar dis die reaksie om te sê, wow, hierdie ou is 'n sukses. Dan kry jy die beskrywing by Jesus, waar God sê, jou dwaas. Vandag nog sal jou lewe van jou teruggeneem word, 'n lening wat ingetrek word, is die Griekse woord wat daar gebruik word. In mense se oë, dalk 'n sukses en 'n sensasie, maar God se oë dwaas omdat hy nie met God rekening gehou het nie. Dat hy nie besef het nie dat sy lewe net 'n lening is, dat alles wat ons is en alles wat ons het is net genadegawe sê die Here se hand. Verlede week het ons stil gestaan en ek wil vir julle regtig almal uitnooi om deur Jesaja 58 te gaan lees. Want in Jesaja 58 sê die Here baie duidelik vir sy volk, nadat hulle uit ballingskap teruggekeer en hy sê, julle roep vas daar uit, moet ek tevrede wees met julle vas daar uitroep, en dit is my altyd so interessante beskrywing, hy sê, en dan laat julle kop hang soos 'n bessie. Julle gee voor almal voor, ons is besig om te vas, en kyk hoe lyk ons, ons sê, maar in die tussentyd beglei julle met mekaar, dat julle mekaar met die vuis slaan. Gaan lees dit in Jesaja 58. En dan word daar gesê, wanneer jy armes sien, wanneer jy mense sien wat honger is, en mense wat koud kry, dat dit jou werk is. Nie niksheid nie. Een van die mooiste beskrywings, ek sê altyd, as jy daai gedeeltes lees in die Nuwe Testament, moet daai verwysing lees na Jesaja 58 om te sê, gee vir hulle van jou kos, gee vir hulle van jou klere, help vir hulle, moet hulle net aan hulle eie lot oorlaat nie. En dan het ons ook met mekaar gedeel, dat dit nie beteken dat alles wat in die kerk gebeur, en alles wat mense doen met handeklap groet gaan word nie, gaan wees dat mense daaroor gaan kla, dat hulle kritiek daaroor sal uitspreek. Die vir een oomblik wil ek eers suggereer dat die kerk bo kritiek verhef is nie. Maar, en hier is die belangrike wat ons vanmôre weer met mekaar deel uit Hebreërs 12, maar in hierdie wêreld word ons nie gedryf en handel ons nie volgens die voorskrifte van die wêreld nie, maar van God en sy Gees. En daarom volharding is wat gevra word. En vir my was dit, toe ek Sondag die oproep hoor en sê, in die hoërskool kan vir ons kom sing vanmôre, net, Here, dis nie toeval nie, ek glo nie in toeval nie. Die volharding waarvan ons lees in Hebreërs 12 se eerste 3 verse, is waarby ons dan vanmôre gaan stil staan.
Voordat ons saam lees, kom ons dank die Here ook vir 'n Bybel wat ons het. Dat ons ook sy woord tot ons beskikking het, ons bid saam. Hemelse Vader, ons aanvaar dit nie van selfsprekend, dat ons 'n Bybel voor ons kan oophou nie. Ons weet dit is 'n absolute wonderwerk. Hierdie Bybel is nie eers net meer deesdae in boekvorm nie, maar ook elektronies. So kan ons lees en so kan ons leer van U. En dis hoe U wil hê dat ons ook dan van U moet leer. En dankie dat U die God is wat handel en by ons lewens betrokke is. Wat vir ons 'n boodskap het reg deur die Bybel. Dat ons in die gemeente op hierdie heerlike avontuur kon reis in die laaste tyd, die laaste klop Sondae, om ook dan te kan weet dat U die God is wat vir ons waardig ag om deel van U span op aarde te wees. Om kanale van die liefde te wees, om dit sigbaar te maak en dit uit te dra in die wêreld daar buite. Inderdaad, soos wat ons in hierdie gemeente weet en dit ervaar en beleef en deur U gelei word, dat ons weet ons word geseën om ander tot seën te kan wees. Seën daarom vanmôre asseblief ook U woord aan ons, die ou tyding, ancient words, wat ons verander, wat vir ons nuut maak, wat vir ons versterk, wat vir ons aanmoedig, dat ons ook kan volhard. Dit waartoe U vir ons elkeen geroep het. Dankie dat ons dit vanmôre mag bid in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Hebreërs 11, volg op die gedeelte in Hebreërs 11 is die gedeelte wat hierdie voorafgaan oor die geloofshelde, en die Hebreërs skrywer, ons weet nie wie hy was nie, maar dan kom hy en hy verwys na 'n klomp van hulle, maar onder andere dan die oorgang na die 12de hoofstuk. En daar lees ons, terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat so maklik verstrik. En laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van God, van die troon van God. Hou hom voor oë wat so 'n vyandige optrede van sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Hou hom voor oë wat so 'n vyandige optrede van sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Geliefdes in die Here, hierdie is die woord van die Here. En jy sal baie gelukkig wees as dit die handleiding van jou lewe is. Ek gaan 'n paar keer hier in beweeg, so ek wil op geen toon hier trap. Die belangrike van hierdie gedeelte, ek weet iemand het by geleentheid gesê, en dit is so belangrik dat ons die woord ken, en dit ons eie maak. Ek het hierdie week 'n gesprek gehad met iemand wat gesê het in 1 Timoteus 4 lees ons van om te gaan oefen vir, en die beeld wat hier gebruik word is die van 'n atleet. Wanneer jy gaan oefen, dan moet jy gereeld oefen, anders gaan jy dit nie maak nie. En so is dit ook waar dat ons geestelik moet oefen. Jy kan nie net een keer 'n maand oefen en dan gaan dink om die 1500 meter te gaan hardloop en dit goed te gaan doen nie. Jy gaan nie een keer 'n maand swem en dink dat jy ergens iets gaan bereik nie. In ons geestelike lewe is dit presies dieselfde. Om nie gereeld, en ek wil nie sê een keer 'n maand, want dis te erg, net die Bybel te lees, te hoor wat die Here vir ons sê, dit sal nie werk nie. Ek kry soveel keer te doen met van die jong mense wat ek sê, dat jong mense baie keer vir my sê, nou, ek weet so moralles wat in die Bybel aangaan. Nou wil ek sê, moralles werk nie eintlik nie. Ons wil baie meer die klem lê op more, en baie minder op les. Dat ons uiteindelik weet wat die Here vir ons elkeen sê. Wat die Here wil hê dat ons moet leef in hierdie wêreld. Hy gee vir ons die handleiding. En daarom kom hy en hy sê vir ons, realisties gebruik die Hebreërs skrywer ook weer 'n beeld wat hulle baie goed ken, en hy sê, ons het dan so groot geloofskare getuies saam met ons en rondom ons. Weereens wil ek teruggaan net na die 11de hoofstuk om te sê, dit was hierdie mense in die geskiedenis, en dit is baie belangrik dat ons weet, uit 'n bepaalde geskiedenis tot hier toe,
Die verlede tot hier toe, die hede en die toekoms is uiteindelik wat in hierdie gedeelte aangespreek word. Ons het 'n groot skare geloofsgetuies in die verlede, maar ons het ook 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons op hierdie stadium in die wêreld. Ons is nie alleen nie, ons kan dalk baie keer voel en dink dat ons alleen is. Maar ja, ek weet, hulle sê baie keer esteties, dit sal 'n Christen so in 'n groep uitstaan soos 'n seer duim. Ek dink ons moet eerder sê 'n gesonde duim in 'n baie siek samelewing. Maar ons is nooit alleen nie. Want soos wat ons vanmôre ook hier saam is en die Here kan loof en prys, weet ons dat ons mekaar ook het en dat ons mekaar nodig het. Die beeld wat baie in die Bybel gebruik word, veral in die Nuwe Testament, is die van 'n liggaam wat nie net uit 'n oog of 'n mond of 'n tong of 'n ore bestaan nie, maar ook hande en voete het. En dat ons almal plek het, elkeen van ons. En ek wil nou net daarna toe terugkom, want ons weet in hierdie wêreld waaroor gaan dit baie keer. Ja, kom ek noem dit nou maar ook so lank. Ons weet in hierdie wêreld werk dit baie keer so dat wanneer jy erg kompeteer vir 'n saak, dat daar net een persoon is wat die goue medalje kry. In die 100 meter of die 800 meter of wie ook al. 'n bekende sportman het by geleentheid gesê om die silwer medalje te kry, you're the first of the losers. So wêreld waarin ons leef, waar mense nogal baie gekondisioneer word. Jy moet die beste wees. Jy is nie die enigste. Dit is nie die boodskap van die Bybel nie. Die boodskap van die Bybel is dat ons almal wenners is. Dat ons in Christus meer as oorwinnaars is. Ons het 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons. Dit beteken dat ons aangemoedig kan word. Dit beteken dat ons in hierdie wêreld kan weet dat ek nie alleen staan nie. En daarom baie belangrik is dat ons mekaar dan aanmoedig. Maar laat ons elke las afgooi, die sonde wat so maklik verstrik. As hierdie beeld gebruik word deur die Hebreërs skrywer, dan is dit 'n bekende beeld vir die mense in daardie tyd, want hulle het ook geweet van wedlope. Maar en as hy van hierdie wedloop dan praat, dan is hierdie wedloop nie 100 meter nie. Dis nie net 200 meter nie, dis regtig nie. Hierdie lyk vir my ook nie eens 'n hekkies wedloop nie. Maar eerder, en dit lyk vir my 'n baie belangrike ding is daar rondom 'n hinderniswedloop. En ek weet nie wie van julle dit al gedoen het. Ek het dit nie gedoen. Ek sien nie kans daarvoor nie, want dit is baie ver om daar te moet oor 'n hekkie spring, jy moet in die water uit bly. As 'n klomp dinge wat jy moet doen. Dis atlete wat daarvoor oefen. So moet ons ook in ons geestelike lewe weet dat daar 'n bepaalde wedloop voor lê wat hekkies insluit en wat water insluit. Ons het vanmôre weer die gesprek gehad sommer ek en Chris Orwellus. Wanneer ons praat oor kerkwees in hierdie wêreld voor die tyd en ons luister na die koor wat oefen en is pragtig om uiteindelik te sê dat jy moet weet dat wanneer jy met die sake van die Here in hierdie wêreld besig is, dat die duiwel jou sal aanval. En dink julle dis iemand gou gemaak vir bang is? Die Jode nie wat vanmôre nou net vertel die duiwel gaan ons aanval. Nee, Jesus sê vir sy disippels, as hulle dit aan my gedoen het, gaan hulle dit aan julle doen. Want kyk wat sê, dit staan ook verder in hierdie gedeelte om uiteindelik te sê, die wedloop wat vir ons voorlê, moet ons met volharding hardloop. Daar is niemand van ons het gearriveer nie. Ons is in die hede, maar daar is 'n toekoms. Ons moet aanhou. En ek kan dit nie genoeg beklemtoon dat ons as mens baie keer in 'n klassieke kondisionering vasgevang word om te sê, ek het nou iets gedoen en daarom wil ek nou 'n beloning hê daarvoor. Pavlov het dit met sy honde gedoen, dat hy elke keer 'n klokkie gelei het as hy vir hulle kos gegee het. Praat van klassieke kondisionering. Ons wil ook baie keer net sê, Here, ek het dit nou gedoen, nou soek ek hierdie prys. Ek moet daarvoor versterk word. Dus behalwe dat ons dalk vergeet. So groot is die Here se genade oor elkeen van ons. Die wedloop wat voor lê, is 'n wedloop wat vorentoe gaan. Is 'n wedloop waarin daar dinamika is. Is 'n wedloop waarin daar vordering is. Is 'n wedloop, hoor mooi, waarin dinge ook nie altyd net lekker en maklik gaan loop nie. Maar ons het tot hier toe gekom omdat die Here deur sy genade vir ons tot hier toe gelei het. Ons weet dat die Here ook verder met ons. En hierdie wedloop wat voor lê, moet gehardloop word. Nie gepoer word nie. Ek sien nou, as dank in sy kop, laat ek dit nou maar sê, ek kom ook baie keer by gemeentes en gaan ons met vakansie, dan gaan ons en dan sê hulle, gaan ons die erediens bywoon, en sê hulle, kom ons loof die Here, dan sê hulle so stadig, ons kom maar net so wel agteruit sit. Nee, daar moet 'n bietjie woema wees. Daar moet die feit wees dat ons energie insit en dat ons kan hardloop en dat daar 'n dinamika is en dat daar dinge gebeur. In hierdie gemeente omtrent 'n maand gelede ook onder andere oor die gedeelte gepreek waarin Jesus sê, die mense van die wêreld tree slimmer op as die mense van die lig, die oneerlike bestuurder in Lukas 16, hy het sy boeke gaan kook. En dan sê Jesus, julle moet meer vindingryk wees in die kerk. Die tema was vindingryk in die koninkryk.
Ons kan baie keer so met soveel dinge so vindingryk wees, want as ons by ons geloofslewe kom is, nee, die Here moet maar net verstaan, ons poer maar net. Nee, daar is nie plek daarvoor nie. Dat hierdie wedloop gehardloop word met volharding. En wat is volharding? Volharding is regtig waar, die baie belangrike, om uiteindelik te sê, om daarmee aan te hou, om daarmee vol te hou, om nie op te gee, wanneer daar terugslag is nie. Ek sal net iets meer daaroor sê. Laat ons die wedloop wat van ons voor lê, met volharding hardloop. Kom ons let weer, daar is 'n wedloop. Hy lê vir ons voor, ons het 'n toekoms in die Here, want ek met volharding daar hardloop. Ons hoef nie in hierdie wêreld te dink dat ons dit op ons eie moet doen. Want Jesus is die voorbeeld. Jesus is die begin en die volëinde, die begin en die einde, die alfa en die omega. Dis waaroor dit gaan. Hy het hierdie pad kom loop, hy verwag nie van ons om iets te doen wat hy self nie bereid was om te doen nie. Want toe hy die aarde toe gekom het, mens geword het, en sien julle hierdie kontras, julle ouens is ons nou goed hierson. Wie van julle neem nog 'n bietjie Latyn? Hoor, Latyn is gelukkig het ons 'n slim onderwys, hy ken van Latyn, hy weet wat se terminus contradictio wat ons in dieselfde sin hier kry. Vir die vreugde wat vir hom voorgelê het en die skande van die kruis is in dieselfde sin. Dit klink asof dit nie by mekaar kan in dieselfde sin gesê kan word nie. Daar kan nie vreugde saam met skande wees nie. Maar Jesus wat geweet het waarom hy op aarde is en gefokus gebly het, volhard het in wat sy Vader van hom vra, het die vreugde is vir hom groter as die skande van die kruis. Nou ons weet, en ek weet almal van julle, ons almal is maar as mense, is maar dat die mense se kudde diere, het iemand by geleentheid gesê. Ons hou daarvan om dieselfde mode en dieselfde goeders en in te wees by 'n groep. En ons hou nie daarvan dat daar ergens ietsie van 'n skande oor ons kom nie. Maar dit sal dan erg wees want ek gaan dalk net uitgeskuif word. Gehoorsaamheid aan God is belangriker as gewildheid by mense. Kan ek dit herhaal? Gehoorsaamheid aan God is belangriker as gewildheid by mense. Die wêreld waarin ons leef en al julle pragtige jong mense. Dit is 'n ander wêreld as waarin ek en baie wat hier sit. En asseblief ouers moet nooit vir die kinders sê ons weet dat die wêreld waarin hulle leef nie, want ons weet nie. Ons moet ook eers vir hulle probeer vertel van die wêreld waarin ons geleef en wat is jou oudtyds. Maar daar sekere dinge presies dieselfde. En dit is dat ons in hierdie wêreld 'n pad moet vind vir onsself, maar gelei deur die Gees van God, of ons nie aan onsself oorgelaat nie. Hierdie voorbeeld is Christus. Hy het nie teruggeduins vir die skandes wat met die kruis gepaard gegaan het nie, en die prys wat hy kry is om aan die regterkant van die Vader te sit in 'n verheerlikte posisie. Hy het die oorwinning behaal en daarom is ons almal wenners. Is die regte teken so? Losers? Ek sien hulle lag vir my. In my tyd het ons nog so gepraat, maar hulle het nou vandag het nie die ander tekens nie, asseblief. Maar ons is wenners in die Here, en hy sê ons is almal ons wenners. En daarom kom ons vir nou, hou hom voor oë, wat so 'n vyandige optrede van sondaars teen hom verdra het. Jesus kom nêrens en hy sê vir ons gaan op hierdie plesierskip, en ek weet julle het nou 'n lekker toer gehad, en was baie, miskien moet julle op die stadium vir meneer sê, kan julle nie maar op 'n passasierskip gaan en 'n lekker gaan, dis baie, nee, hy sê nie. Jy kry 'n valse beeld van 'n wêreld wanneer jy op 'n passasierskip is. Op so luukse ene met alles, en jy kan net order wat jy wil hê. Jy sê net, bring vir my dit, bring vir my dat, van roomys en botchicken en epis en kous. Dis hoe mense baie keer dink dat dit in hierdie wêreld ook moet wees. Ons kan net vir die Here sê wat ons wil hê. Natuurlik kan ons vir die Here sê wat ons wil hê. Maar dit is sy koninkryk, nie my koninkryk. En dis waaroor dit gaan. As vyandige optrede het hy oorkom, terugslag het hy oorbrug. En dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Want dit beteken dat 'n mens baie keer in hierdie wêreld ontmoedig word. Wanneer dinge met jou sleg gaan, en dan sê ek gee sommer op. Daarom is ons terug by die geloofsgetuies, ons moet eintlik dan nou hierdie een weer terugvat hierso. Dis sê uiteindelik het die Here vir ons dan ook geloofsgenote gegee, saam deel van sy familie, sodat ons mekaar kan aanmoedig en dat ons kan weet waaroor dit gaan in hierdie wêreld. En daarom is ek afsluit vanmôre rondom volharding. Volharding beteken, en ek wil nou saamvat om te sê, dit beteken inderdaad nie dat ons net altyd maklike dinge sal hê nie. Juis nou, in hierdie situasie, daarom sê ek glo nie in toeval nie. Ek het Sondag aand, het ek benoudheid gesit en kyk na die televisie.
Vrouegolf, die Britse Ope. Ek het baie jare gelede die voorreg gehad om vir Ashley Simon, haar getroude van ons Boai, te ontmoet. Nie vreeslik persoonlik nie, maar by die golf, daar in die Suid-Kaap, op die golfbaan by George. Gesien dat sy baie potensiaal het en dat sy baie goed doen. Sy speel nie van die vrouebal af nie, sy het van die mansbal af gespeel. Sy slaan die bal baie ver, sy slaat hom baie reguit en almal praat baie van Ashley wat hoogtes gaan bereik. Tot afgelope Sondag, kan ek vir julle sê, tot afgelope Sondag het sy 221 keer aan toernooie deelgeneem. Hoeveel van hulle het sy gewen? Nie een nie. Nie een nie. Op die wêreldtoer vir vrouens het sy nog nie een gewen nie. Maar Sondag het sy een van die heel grootstes. Dis die eerste keer hulle praat van 'n major, van 'n groot toernooi wat sy gewen het. En as jy geluister het en gekyk het na haar toespraak na die tyd, hoe net daar gestaan het en gesê, dit was 'n lang reis tot hier. Maar sy het volhard en haar lewe gaan nou nooit weer dieselfde wees nie. En ek wil vanmôre net sê dat ons iets daaruit kan leer om aan te hou. Julle is jong mense. Julle voel baie keer pa en ma sê julle druk my te veel. Ek praat nie van daai druk nie. Dit mag ook maar van wees. En baie keer is dit so dat jy voel druk jy te veel. Maar wys my die ouer wat 'n nadeel van 'n kind sal soek en nie 'n kind se voordeel. Julle weet baie keer ook nie wat jou potensiaal is. En daarom vir ouers natuurlik moet ons dit doen, maar ook met die grens ken en bid vir wysheid in hierdie verband. Want om te volhard in hierdie wêreld beteken nie, en hier is baie belangrik, dit beteken nie dat 'n mens net in hierdie wêreld rondom die suksesse gevorm word nie. Kan ek terugkom na die beeld wat ek net nou gebruik het? Jy kan oefen dat dit klap. Net een goue medalje vir die wenner. Tweede kom sê die wêreld, dis natuurlik nie waar nie, maar die wêreld sê jy is die eerste van die verloorders. En daarom is dit so dat mense, ek moet die hoogste punte behaal, ek moet die slimste wees, ek moet die oulikste wees, ek moet dit, ek moet dat, ek moet wat. Ek moet die beste wees, ek moet die vinnigste wees, ek moet die verste kan spring, ek moet die hoogste kan spring, ek moet die beste rekordtyd inkom of wat ook al. Anders is ek nie 'n sukses nie. Nie in die Here se oë nie. In die Here se oë is dit inderdaad so, en ek het dit gesê aan die begin en ek wil dit weer sê, dat hierdie kinders, hierdie jong mense, ja ek praat van kinders, van leerders, ek praat van seuns en dogters, dat die Here vir julle gawes gegee het, dat jy jou gawe op hierdie wyse kan uitleef. Jy hoef nie net een te wees nie, daarom sal ek koor vanmôre. Dank die Here daarvoor. En is dit nog steeds so dat daar basse in alte en tenore en soprane en gewone mense is wat in 'n koor kan sing? Dit is verskil van mekaar, maar saam kan ons dit beter doen. Doen die beste van wat jy kan. Want hierdie dink ek is baie belangrik. Ons leef ook in 'n wêreld waarin 'n mens baie keer, en elke een dalk van hierdie jong mense, maar elkeen van julle wat hier in die kerk sit, het dit al ervaar in die lewe, dat jy begin het met iets en dit nie klaar gemaak het nie. Dat jy dit probeer het en nie suksesvol daarin was nie. Dit beteken nie dat jy 'n mislukking is nie. Dit beteken wel dat 'n mens baie keer agterkom, dis nie my gawe nie. Want gawes is iets wat ek goed doen, wat ek graag doen, wat ek gereeld doen, wat ek geniet om te doen, wat ek gemaklik is om te doen. Hierdie volharding in hierdie wêreld beteken dat 'n mens baie keer wanneer jy val, dat jy gou weer opstaan, uithou, aanhou, altyd voortgaan. Julle weet dit kom uit Afrikaans 'n bietjie, né? Julle luister op nog Afrikaans. En die seer kry mens 'n lewensbaan, sê die lied. Maar dis waaroor dit gaan in hierdie wêreld, dat wanneer jy nie eerste is nie, dat jy nie die enigste ene is nie, nie die oulikste is of wat ook al nie, is jy nie in die Here se oë 'n mislukking nie. En al die foute wat ons gemaak het, waarin die duiwel ons graag sal wil aan herinner, beteken dit nie dat ek nou maar kan opgee en oorgee nie. Maar as jy val, dan moet jy gou weer opstaan. Dis hoekom ons gelowiges dit rondom ons. Dis hoekom ons mekaar kan aanmoedig. Dis hoekom in die Bybel dit nie 'n luksheid is om met mekaar belang te stel, om vir mekaar om te gee, om vir mekaar in hierdie wêreld te komplementeer en nie net
met mekaar te kompeteer. Die wêreld het 'n siek sin van kompetisie. Die kerk van die Here het in sy DNS om mekaar te komplementeer. In hierdie wêreld hoef ons mekaar nie as Christene aan te val nie, maar om mekaar aan te vul. Daarom te volhard. Daar is nie net een beker, dit is die laaste. Daar is nie net een medalje, daar is nie net een sertifikaat, daar is nie net een toekenning nie. Maar elkeen van ons in ons eie wedloop, saam met medegelowiges, om aan te hou daaroor. Om aan te hou, om die glas water te gee vir iemand wat dors is, al is dit 'n stukkie kos, al is dit van jou klere, om daarmee aan te hou. Nie dat die wêreld vir jou gaan hande klap nie, hulle gaan nie. Maar om te kan hoor van ons Here, mooi so, goeie en getroue diensknegt. Oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Dit staan in die Bybel, hoor. Dat ons daarom weet dat ons mekaar kan aanmoedig om te volhard, en daarom hoop ek dat elkeen van julle met daardie pragtige wapen wat julle het rondom 'n wedloop en volharding, en ek gaan weer sê, ek glo nie in toeval nie. Ek glo deur die Gees van die Here word ek gelei om 'n boodskap te bring op 'n Sondag hier, omdat daar baie van die gemeentelede bid vir Sondag se boodskappe. Geen toeval. Ek hoop julle weet weer eens, julle is baie welkom. Van nou af, elkeen wat hier skoolbaadjie sien, herinner te word. En elkeen van ons wat by die hoërskool Linden verbyry, word staan daar op die kant. Ons geroep is om te volhard in 'n geloofswedloop. 'n Geloofswedloop tot eer van ons Here. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons u woord vanmôre weer in ons eie taal behoor. 'n Beeld wat ons baie goed verstaan, en dat ons deel is van hierdie wedloop, van hierdie opwinding, dat Christendom nie in hierdie wêreld saai en vervelig en nie lekker is nie. Maar laat ons die vreugde van Christendom ook kan beleef, soos wat ons vanmôre hoor wanneer 'n koor oor u lof besing. Dat ons dit kan beleef wanneer ons dit uitleef in hierdie wêreld, om ook die nood en die behoefte van mense te verander, of hulle ietsie te gee by watter geleentheid waar en hoe ook al. En daarom bid ons en vra vanmôre dat u asseblief van ons elkeen steeds sal gebruik. Dat ons nie moedeloos en moeg sal word nie, maar dat ons ook in volharding hierdie wedloop sal bly hardloop tot u eer, met u krag, tot u verheerliking. Amen.
Die koor het ingestem om te sê dat hulle die laaste lied sal sing, voordat ons 'n slotlied gaan sing. Daarom gee ons ook maar vir julle geleentheid dat kollekte opgeneem kan word. Asseblief julle kan die Here dien met julle liefdegawes. Baie dankie ook so ver. Maar ek sien ook na die volgende. Voordat ons die slotlied sing, ek is vanmôre diep bewus daarvan dat daar nie baie kore is in skoolkore meer wat by kerke optree nie. Linde is die uitsondering. En daarom wil ons graag van Parkrein se kant af ook vir julle dankie sê. Ons gaan daar na die naweek net gekuier en iets eet en drink, maar dat die Here ook, en dis ons gebed, dat die Here vir julle sal bly seën. Julle sy boodskap op hierdie wyse ook kan uitdra. Dink en ekskuus, ek gaan nou vra, wanneer jaar jy met die koor begin, want ek was van 87 van Raadmoorsluit, en jy was van die koor dan 29 jaar. Alles op pad na die 30ste jaar dan daar. En ek kan dit onthou, en ook in my vorige gemeente, en welke vrede en waar die gemeente die koor al opgetree het. Mag die Here julle steeds seën en gebruik. En as ek sê seën, regtig bless met die mooie talente wat julle het. Julle ander gebruik het vir koninkryk, want julle dra 'n boodskap uit aan die wêreld op 'n ander manier. Dankie Here, dis nie net prediking, maar dis ook nie net koor en sang nie. Ons almal het mekaar nodig, en daarom mag die Here vir julle bly seën daarin. Nou so aan, asseblief. Dit is so jammer en hartseer wanneer ek hoor van skoolkore wat nie meer in die eredienste wil optree. Kom ons antwoord die Here op sy woord, want dis wat die slotlied is. En ek het vir julle as gemeente, het ek vir julle voorberei daarop om te sê, ons gaan die oorwinningslied, kom ons staan, ons gaan dit saam sing, en hierna sien ek op reg af rustig aan. Ek sien in die gees die glorie en die roem van
punt in 'n erediens waarin die seën uitgespreek word. Maar die koor het ook 'n seën wat hulle dan vanmôre vir ons dan in gaan begelei. Daarom baie dankie daarvoor. Net een opmerking daar rondom die seën van die Here beteken, ons stap nie uit hierdie kerk uit en dinge in ons eie krag gaan probeer doen nie. Maar die Here is met ons. Daarom seën hy vir ons. En dankie ook vir julle wat vir ons verder seën, asseblief. Nog eens dank aan Gert en die hele koor, al die ouers, baie dankie dat julle vanmôre saam met ons kom kuier het. In die absolute tradisie van Parkruin se gasvry, nooi ons julle op ietsie saam te kom eet en te kom drink en te kan kuier. Dit is lekker om so saam te kan wees. Seën van die Here vir ook vir julle. Dankie, kom ons gaan eet en drink.